Mine is dit is so lekker om saam met julle te kuier vandag en as jy nuut is of vir die eerste keer inskakel wil ek vir jou sê jy is net so welkom en ons is bly dat jy saam kuier vandag. Ek glo met my hele hart dat vandag se boodskap vir elkeen bedoel is wat hierna kyk. Mag die Here dit in jou lewe seën en mag dit 'n werklikheid word. Hoor 'n bietjie hierdie teks uit Efesiërs 1 wat Paulus skryf. God wat al die wysheid en insig het, het sy geheime plan aan ons bekend gemaak. So het hy dit reeds voorheen met die fokus op Christus goedgevind om hierdie plan in die volheid van die tye tot uitvoering te bring. Hierdie geheime plan is om alles wat in die hemel en op die aarde is onder een hoof te verenig en hierdie hoof is Christus. Dit klink nou so 'n gewone ou teksie, jy weet wat ons gereeld oor lees, mooi woorde, mooi dinge, Maar wag net gou so 'n bietjie. Dit sê om eenheid aan alle dinge te bring. Soos in soos in regtig alle dinge? Wel, eh uh, miskien sou 'n bietjie Grieks goed wees vir die van julle wat telling hou daarso op by die huis. Hierdie frase alle dinge is die woord pas in Grieks en dit vertaal letterlik alle dinge. Nou ek is seker eh uh, jy het gedink dit gaan iets baie meer indrukwekkend wees as dit, maar in steede is dit so eenvoudig soos dit. Alle dinge. De volgens Paulus in hierdie gedeelte doen God iets deur Jesus. Iets wat alle dinge behels omdat dit vir God plesier bring. Met ander woorde, God streef plesier na. Dit is waaroor al hierdie dinge gaan. God se plesier. So terloops, wanneer jy die woord God hoor, is die eerste ding waaraan jy dink plesier? Want dit is nogal die ding wat Paulus probeer kommunikeer hier dat God doen wat God doen vir plesier. Oké okay Sebastian dit klink steeds baie Bybels oulik en ons kry die idee we get you. Oké, okay, oké. Okay. So kom ons gesels 'n bietjie oor hierdie wat dit ook al is wat God doen want die frase wat hier gebruik word om te beskryf waarmee God besig is in Jesus word vertaal as om eenheid te bring. In ander vertalings is dit om op te som of om bymekaar te maak of te herhaal of om onder een hoofde verenig. Die woord in Grieks is anakephalaiosataei. Die watse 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 goed. Hoop jy het reg gehoor anakephalaiosataei. Wow, wat 'n woord. Kom ons breek net gou-gou hier vir 'n oomblik om gewoon die absolute volume van hierdie woord te waardeer. As jy hierdie woord gebruik, is jy obviously nie besig om rond te speel nie. Hierdie is die enigste plek in die Bybel waar hierdie spesifieke woord voorkom en jy kan natuurlik jou vriende in Scrabble vernietig met hierdie woord. Anna beteken weer. Kefalē beteken kop of hoof. So om te Anna kefalaia ossatai is om alles weer onder een hoof te bring. En hierdie woord is ook in die antieke wêreld in wiskunde gebruik om te beskryf wat dit is wanneer jy 'n klompie nommers opsom of saambring of wat ook al wiskundiges doen met dit. Soms word hierdie woord vertaal as herhaal, want daar is stories wat op 'n sekere manier vertel word vanuit 'n sekere perspektief deur 'n sekere lens. Maar dan vertel jy dit weer, jy herhaal dit, jy vertel dit op 'n ander manier. Kom ek verduidelik dit so. Wanneer jy 'n uh, storie hervertel, hoor jy mos nie die slegte en misrable oomblikke en dele uit die storie uit nie, wel ten minste behoort dit nie so te wees nie. Jy slyt dit in, maar deur dinge oor te vertel, verskyn dit tog in 'n nuwe lig. Ek bedoel, 'n storie is wat dit is, en tog wanneer dit oorvertel word, kry dit 'n nuwe betekenis en gewig en perspektief. Ek bedoel, onthou jy daardie keer toe jy op 'n stap naweek was en dit die hele tyd gereën het en jy papsop nat was en toe jy by jou motor kom, het dit 'n papband gehad en terwyl jy dit reggemaak het, het die blou ape in jou kosse ingeklim. O, ja, en die boer met sy 22 duim tekkies op sy Land Cruiser het 'n moddergolf groot genoeg vir 'n surfer of 3 oor jou laat trek toe hy verbygery het. Onthou jy dit? Natuurlik onthou jy dit ons almal uit Mosiewer so 'n storie. En dan Wanneer jy hierdie storie jare later om 'n etenstafel vertel, vertel jy dit met een enge glimlag op jou bakkies en jy dramatiseer dit en jy vertel dit met al die gere en kleure totdat almal rondom die tafel begin hysteries lag. Dit is hierdie hierdie fantastiese storie oor die verskriklikste stap ekspedisie wat jy nog ooit gehad het. Het jy gelag in daardie oomblik toe dit gebeur het? Het jy gelag toe jy agterkom niks van jou klere is droog nie? Het jy die roete na die vulstasie in die gietende reën geniet op pad om jou band te gaan regmaak vol modder wat van die boer af gekom het? Nee, dit was akelig. En tog, wanneer jy die storie weer vertel, sluit jy al hierdie details in en hierdie miserable details word getransformeer. Trouwens, jy lig hierdie miserable dele juis uit. Dit was nie net 'n ligte reentjie nie. Dit was een reusestorm, die grootste een ooit. Dit het groot katte en massiewe boerboelhonde gereën. Jou 3-jarige het nie net gewone maagpyn gekry van Woolie se kolwyntjies wat hy vir oggend, middag en aand ete verslind het nie. Nee, jy vertel ons hoe hy hompe daarvan die hele nag teer skelm geëet het in sy bed en wat die gevolge daarvan was vir jou en die wasmasjien. OK, jy lê kry die punt. So terug by die vers wat as ons dit reg vertaal sê dit: God hervertel alles. Die wêreld waarin ek en jy bly is redelik gebroke, hopeloos, stikkend en dele daarvan lê oral rond waar ons struikel. En dit gee God vreugde om dit alles terug te bring onder een hoof as 'n een eenheid. In Jesus, ja, om dit alles weer oor te vertel. Ja, alles van dit. Die ganse geskiedenis oor te vertel. Alles wat elke liewe mens nog altyd gedoen het. Hoekom gebruik Paulus intensioneel hierdie enorme woord? Hoekom sluit hy hemel en aarde in? Hoekom het Paulus nie bietjie grense om dit gestel nie? Hoekom sê Paulus uh, nie net godsdienstige dinge in of of selfs net Joodse dinge of dinge wat gered is nie of goeie dinge wat dit verdien nie? Hoekom so blaatkant insluitend van alles? Hoekom is Paulus so helder hieroor en bring hy absoluut daarop aan dat niks uitgelaat is uit hierdie? Anna, kief vallai osatae erai womia. Hy waarmee God besig is in die wêreld wat vir hom soveel vreugde bring nie. Nou met hierdie vraag in gedagte, kyk nou mooi wat sê Petrus in Handelinge 3:21. Totdat die tyd aangebreek het wanneer God alles nuut maak. En dan skryf Paulus in Kolossense 1, God was tevrede want oh, ons het weer daai plesier ding hierso. Hy was daar voor alles en in hom word alles saamgebind. O, oh, daai woord is alweer daar. En dan is daar Jesus in Matteus 19. Ek verseker julle in God se nuwe wêreld oor en oor en oor in die Bybel sien ons hierdie dinge. Watse dinge? Hervertel, herstel, verzoen, vernuwing. Wat is al hierdie dinge? Waarvoor praat hulle hier en hoekom gebruik hulle almal hierdie alle dinge vrase die heeltyd hoekom los hulle dit so intentioneel wyd oop en inklusief herstel versoen vernuwing anakephalaiosataerei want hulle is super konstant en aanhoudend in hulle eis dat dit waarmee god besig is in hierdie wêreld behels om alles weer aan mekaar te sit soos dit moet wees wat van jou gebroke hart ja alle dinge wat van armoede jeep alle dinge wat van misbruik alle dinge wat van rasisme, ja alle dinge, wat van gebroke verhoudings, alle dinge. Wat? Van afwesige paas. Alle dinge weer aan mekaar te sit. Nou volgens Paulus is dit dit wat vir God plesier bring. Dit is waarmee God besig is in hierdie wêreld. Dit is wat God nou doen. So die groot vraag vandag is kan jou storie oorvertel word? Kan al die verskillende dinge wat gebeur het met jou en al die dinge wat jy gedoen het wat jy liefs net wil vergeet saam met al die verleentheid en pynlike dele daarvan kan al hierdie dinge hervertel word op so 'n manier dat die slegste dele die kragtigste en aangrypendste dele word kan jy 'n nuwe storie skep en as dit moontlik is vir jou storie is dit moontlik vir die storie van die wêreld kan alles uiteindelik so vertel word dat die slegste dele oorloop, siekte en onderdrukking en aan en aan en aan en dinge wat ons kan uitdink ingesluit word en op een of ander manier onder een hoof gebring word. Ons loop hierdie vers van vandag raak in 'n brief. So dit beteken dit is iemand wat vir iemand anders iets geskryf het. Hierdie skrywer vertel vir die leser wat hulle dink en wat hulle glo. Dit is 'n stelling, dit 'n geloof, 'n waarde. Maar dit kan ook 'n vraag wees. Jy kan dit lees as 'n vraag soos ons dit nou net gedoen het. Ons het dit in 'n vraag omskep. Een reuse vraag oor dit wat ons regtig glo in die mensdom besig is om te gebeur. Dit wat ons regtig glo wat in jou besig is om te gebeur, geimpliseer in hierdie vraag is nog 'n vraag. Glo jy dat hierdie besig is om te gebeur? En in daardie vraag nog 'n vraag. Hoe sal dit lyk like om te lewe asof dit waar is? Wat natuurlik nog 'n vraag opbring. Om so te lewe saltye jou lewe actually beter maak. Nou Kempton Park is daar 'n dringende is daar dringende probleme wat so 'n hervertelling nodig het. As kerk en volgelinge van Jesus is dit nodig om sy hand hierin te vat, want ons glo onwrikbaar dat dit moontlik is om 'n nuwe storie te begin ook vir jou. Een van ons dringendste probleme in Kempton Park is sonder twyfel die afwesigheid van ouers in 'n kinders se lewens en dan veral paas wat afwesig is teenoordeges nie geen lydende rol in hulle kinders se lewens speel nie min ewigheidswaarde in hulle kinders in bou en daarom wil ek baie spesifiek ook nou met ons paasgesels oor 'n hervertelling van jou storie as 'n pa. Ek wil saam met jou 'n nuwe vertelling en moontlikheid verbeel en in dit inbeweeg om dit 'n werklikheid te maak in jou lewe en in jou kinders se lewe. Pa, ek weet daar's baie reën daar buite wat jou pap sop nat maak. Ek weet die lewe gee vir ons baie papbande. Ek weet dit is baie koud en alleen in die wind. Die huidige realiteit bly egter dat ek en jy intensioneel kan kies om ons verhaal te hervertel en nie te begin. Jy mag dalk vra, nou hoekom sal ek nou so iets wil doen? Ek gaan jou vertel hoekom. Want waar daar paasteentwoorde is, wys die niutste statistieke vir ons byvoorbeeld dat kinders 'n 4 keer groter kans het om suksesvol te wees in die lewe wanneer hulle volwasse is. Paas wat betrokke is, se kinders het beter emosionele en sosiale vaardighede. Dis 'n feit soos 'n koei. Paas wat betrokke is, se kinders word minder misbruik deur die wêreld. Kinders waar daar 'n pa in die huis is, vaar beter op skool. Waar daar 'n pa in die huis is, is daar 'n baie kleiner kans dat kinders by dwelms betrokke raak. Paas wat betrokke is, se kinders is geneig om minder depressief te wees. En so kan ons aangaan en aangaan met hierdie statistieke. Bou sodoende 'n leidende rol in hulle gesin se geestelike en spirituele lewens saam met Jesus vat, se kinders het 'n 76% kans om Jesus te kies in hulle lewens en daarvolgens hulle lewe in te rig. Waar maar sdie geestelike leiding vat in die huis, is daar 'n 24% kans dat kinders vir Jesus sal kies en hom volg waar ouers nêrens betrokke is met geestelike leiding nie, nie daaroor praat nie en slegs die kerk daardie rol vervul in kinders se lewe, is daar 'n 4% kans dat jou kind vir Jesus sal kies. So daarom is 'n hervertelling van ons paase storie so bitter nodig. Paas. Ek wil jou uitnooi om jou storie te hervertel saam met God vir hierdie wêreld. As dit is waarmee God besig is in hierdie wêreld. Dit is nou om alles te hervertel. Hoe kan jy hier by aansluit as 'n pa byvoorbeeld? As dit vir God eindelose plesier verskaf, hoe raak jy deel van hierdie prettige hervertelling van jou papa storie saam met God? Okay. Maar hoe doen ek dit? Wel begin ek iewers. Gaan sit gewoon in die oggende vir 5 minute op 'n stoel met die Bybel en begin Lees, begin bid, begin dink en begin dit leef. Sit soms 'n dae waar jou kinders heeltyd verbyloop dat hulle kan sien my pa is ernstig oor die Here, gesels met jou kinders oor Jesus. En nee, moenie dit hierdie oorkoord eetkamer tafel gesprekke maak wat jy in elk geval nie weet wat om te sê nie. Soms 'n dae waar jy eiers swys, vertel hulle hoe sterk Jesus se liefde vir ons is. Of dae waar jy vleis braai, vertel hulle hoe goed God vir ons sorg. Of dae waar jy met die honde speel of bal skop, vertel hoe goed dit is om te kan lewe en dat dit vir ons gegee is. Jy sien, dit is regtig nie so moeilik nie. Jy hoef nie hierdie geestelike guru te wees nie. Wees net 'n kind van God. Kies vir Jesus. Kies om dit wat jy nou is te her vertel in jou lewe in. Hoe lyk hierdie Anakephalai Hosataie? Kom ek vertel jou. Ek sit net verlede week saam met 'n lidmate, 'n man van 30 jaar en sy verloofde. Ons gesels oor ek plom dinge wat skeef gaan in hulle lewens en hulle is nie baie betrokke by die kerk of die kinders in hulle huis nie. En na lang oor en weer van gesels sê hierdie pappa vir my: "Sebastiaan, ek dink ek moet jou vertel hoe ek geleer swem het." Ek sê toe vir hom: "Wel, as jy dink dit is sinvol, asseblief, vertel my." Hy sê toe ek 5 jaar oud was, het ons gekeuier by mense. My pa en die ander ooms het lekker gekeuier en lekker baie gedrink ook. Hierdie mense by wie ons gekeuier het, het 'n baie mooi swembad gehad en en ek het na my pa gegaan en gevra kan hy my asseblief leer swem want dit lyk so lekker nee was sy antwoord en soos enige 5-jarige is het ek nie opgegee nie en knaand by hom gaan neel oor dit kan ek asseblief leer swem toe staan hy op tel my op sê vir my jy wil swem nê nee. Hy gooi my in die swembad se diep kant en sê: "Wel, <laughs> nou moet jy swem, anders gaan jy versuip." Hy draai om, loop weg, los my daarin en gaan syp verder saam met sy vriende wat om hart toe gejuig en lag het vir sy daad. Hoe ek lewendig uit daardie swembad gekom het, is 'n wonderwerk. Nou ek kan dink teen hierdie tyd het my trane al begin rol soos hy my met wraak vertel het hoe hy geleer swem het. En na 'n tissue vra ek toe vir hom: Het hierdie 'n metafoor vir jou lewe geword. Jy word konstant in die diep kant ingegooi en jy moet swem, Jannie. Ja, sê hy. Dit is presies so. Nou hierdie pappa se eie seun is nou 9 jaar oud en ek vra hom toe: "Vertel my bietjie, hoe het jou seuntjie geleer swem?" Hy was eers 'n bietjie verbaas en toe begin hy. Sy glimlag gereg eintlik breed en hy begin vertel hoe hy hom vasgehou het, gehelp het, vertel het wat om te doen. Daar was in die swembad saam met hom en terwyl Hy sy pa se storie hervertel, breek sy damwal en die trane vloei. Hy sê vir my so dit is nie trane deure, ek is self nie 'n goeie pa nie. Ek het daardie arme seentjie dood geslaan toe hy jonger was, want ek het nie van beter geweet nie. Vandag gebeur dit daarom nie meer nie. Ek leer nog baie. Ek sê toe vir hom, "Miskien, miskien is dit tyd om jou storie te hervertel." jy is ingegooi want jou seentjie het veilige arms om hom gehad toe hy geleer swem het hierdie is jou nuwe storie 'n storie van veilige arms nie 'n storie van die diep kant en jannie moet swem nie o nee 'n as 'n nuwe storie paas kan jy alles sien hoe 'n storie wat hervertel word 'n nuwe moontlikheid skep om alle dinge in jou lewe onder 'n nuwe hoof te bring watter hoof die nuwe pad van plesier saam met Jesus dit is immers waarmee hy besig is in hierdie wêreld Vriende, so eenvoudig is dit. Ons het begin by 1 teksvers in Efesiërs 1. Ons kon sien waarmee God homself besighou in die wêreld. En nou is hier 'n moontlikheid vir elkeen van ons om deel hieraan te kry. Paas. En vir julle is daar 'n besondere moontlikheid om jou hele lewe te hervertel. Kies asseblief saam met my vandag om dit te doen hier in Kensington Park. Maas, gee die manne 'n bryk. Gee daai pappa kans om sy storie te hervertel. Moenie hom pakslag gee oor alles nie. Skep 'n moontlikheid vir hom om in te lewe sodat hy sy storie kan hervertel. Vriende, die Here wil saam met jou 'n nuwe storie vertel oor jou vir hierdie wêreld. Miskien is dit tyd dat jy vandag daarvoor kies en saambegin anakephalaiosatai. Kom. Ons bid saam. Here, dankie dat ons hier kan saam wees. Dankie vir u goedheid, vir u liefde, vir u deernis. My gebed is, Here, dat jy kind en park sal sien met 'n hervertelling van ons storie. Dat jy elke pa sal sien met 'n hervertelling in sy storie. Elke ma, elke gesin, elke ouma, elke oupa, oral waar ons beweeg, waar ons bly, waar ons werk, waar ons speel, sodat ons huise kan wees wat Jesus volg, sodat ons dit kan leef in die wêreld daar buite, want ons wêreld het 'n hervertelling nodig. En in hierdie hervertelling sluit ons aan by God wat soveel plesiere uit dit uitvind om hierdie dinge weer by mekaar te bring onder een hoof die hoof van Jesus Christus die vryheid die liefde die genade die hoop die vrede al daardie dinge mag elkeen van ons ons storie hervertel amen